So wat gaan dit hierdie jaar wees? 'n Skaapbout met gebraaide aartappels of dalk 'n somers Kersfees met koue vleise en slaaie? Hierdie gesprekke oor die Kersfees spyskaart gebeur so vanselfsprekend. Maar hoe lyk Kersfees en hoe werk 'n Kersete as jou maandelikse kospakkie minder as R500 is? Groot FM 90.5 en die Groot Ontbyt se chef Dino kook vandag by hierdie huisie waar daar elke 2 weke 200 mense aanklop as deel van die Hannah Charity and Empowerment Foundation se sopkombuis. Daar's 'n lekker hoopstoot verrassing wat wag aan die einde van ons Kersete, so ek nooi jou om saam met ons die eenvoud van Kersfees te vier hier by Tannie Ria in Walmer. Tannie Ria, Linda het vir my soveel van jou vertel en sê hierdie klein kombuisie maak kos vir so 200 mense. Ek kan dit eintlik nie glo nie. Is dit reg? Ja. En vir my, dis ongelooflik. Ek het 'n hele restaurant vol mense en ek het nog steeds nie genoeg plek om dit te doen selfs nie. So, wat is jou geheim? Die Here lewe saam met my in hierdie huis en daarom, ek gee baie om, my mense help my baie. Hulle kom om my te help met al die kosse. Tannie, ek het 'n paar bestanddele saamgebring, so wat ek dink het is 'n goeie idee om saam 'n bietjie daar loer en sien wat ons het. En miskien jy kan vir my 'n paar idees gee. Ek het 'n paar idees in my kop en dan miskien maak ons 'n bietjie saam iets om te eet en sit ons saam en geniet op wat ons het. Dis hy. Die mense is baie lief vir iets soetigheid wat hulle eers eet, jy weet. Okay, goed. Byvoorbeeld 'n konfyt, jy weet, met die broodjie en dan gee ek ete. Ja, daar sê, dis 'n goeie idee. Miskien kan ons ook, ja, dis 'n lekker voorgereg om daaroor te begin. Tannie Ria, ek dink dit is nou gereed. Jou voorgereg was 'n lekker toebroodjie met ietsie soet, want hulle sê die mense hou van ietsie soet. En dan vir die nadat, ek dink 'n lekker pastaatjie saam met die corned beef en die tomatiesous. Ek het 'n bietjie, ek gaan 'n bietjie uiskol en wortel en 'n bietjie sellery. Ons sal saam sit net vir 'n bietjie meer geur. En dan vir Tannie, ons is amper gereed. Ek het 'n bietjie water met sout ingesit vir ons pasta. Die sout gee net 'n bietjie meer geur, dan is dit dan hierdie kant af. Ek het ons wortels, ei en ons sellery wat ons gesê ons gekap het en ook ingooi. Net so 'n paar minute, dan gaan ek in ons tomatie en ei sap wat ons net saam meng en bietjie meer geur inbou. So, Annie, hoe lank nou help jy mense? Dis omtrent nou al 2 jaar. 2 jare? Ja. Dis ongelooflik. Is omtrent 2 jaar nou. En wat dink jy is die hardste ding deur die hele proses? Om die mense daai regte voedsel te gee. Jy weet, daar is soveel kindertjies wat honger is. Ja. En hulle kort die vitamine daarin. Sjoe, maar nou, dis erg. Maar het is ongelooflik hoeveel mense kom eintlik uit hulle eie keuse om jou te help om alles te maak. Nee, maar voordat hulle gaan, dan vra hulle vir my, Tannie, waarmee kan ons help? Dis ongelooflik. Sê net vir ons, wanneer gee jy kos? Al daai dinge, jy weet. Maar vandag, ek gaan jou help en ek wil kos vir jou vandag maak. En dan sê jy vir my, is ons op die regte pad. Dan ja, weet ek. Nee, ek sal. Tannie, ek dink ons sous is nou amper gereed. Maar ek wil net, Tannie moet 'n bietjie vir my proe en sê vir my ja, nee, of ek is op die regte pad of nie, want het is belangrik dat jy gewonne is. Ek sê as ek koud. Is baie Wat dink jy, lekker. is dit lekker? Nee, niets nodig nie, 'n bietjie meer sout of iets, is dit reg? Dood. Dan sê vir my, hierdie tipe kos nou, vir die kindertjies wat jy help by die kleuterskool, so dit iets wat hulle sal ook eet of nie? Dis definitief. Is daar baie kinders daar of? Daar is op die oomblik so 10 na 12. 10 na 12. Ja. Kyk Tannie, ek dink ons pasta is nou reg, soos voorheen gesê, dit is al dente. Het is nog steeds 'n bietjie rou en ek gaan nou in die sous gooi, saam meng, want ek wil 'n bietjie van die sous se geur ook in die pasta te gaan. Dis het. So net so. Dis maar ruik heerlik. Ek hoop dit proe heerlik. Tannie, dis dalk nie die grootste Kerswens nie, maar ons het gehoor Tannie se stoof het nou die gees gegee, net mooi voordat ons moes kom kuier. So ons het van Groot FM 90.5 se kant af vir Tannie ietsie gebring, sodat daai voedingsskema nooit sal ophou nie. En elkeen baie van daai dankie. Mense nog hier kan eet. En ek dink in elk geval as die stoof regkom, het Tannie altyd nog 'n pot en nog 'n pan. Dis hy, wat ons moet kan dis hy. kook. So Ai, baie Sommer dankie. net om ons te onthou in Dankie hierdie julle, spesiale hoor. kuier by Tannie. Kersfees is 'n geefees. Jesus het sy lewe vir ons gegee en dis 'n tyd wat ons ook ons lewe wil gee, nie vir 'n dag of vir 'n seisoen nie. Hulle praat mos van 'n season of giving, die seisoen van gee, nee, 'n ritme van gee en 'n lewe van gee. Maar Kerstyd is ook 'n familietyd. En mag ons 'n gemeenskap wees wat regtig ons familiegrense oopgooi en mense innooi en deel maak van ons feesmaaltyd. Die eensames, die eenkantmense, die vreemdelinge, die weduwees, die weeskinders, die wat gevange is. Kom ons nooi hulle in en maak hulle deel van ons feestyd, want ons het regtig rede om fees te vier, Jesus. Dis die krag en die eenvoud van die evangelie en dis die krag en die eenvoud van die Christusfees. 'n Geseënde Kersfees. Ons dankie Vader vir die voedsel wat U aan ons verskaf. Dankie. Amen.